die oggende wanneer ek my hare moet styl, dan gebruik ek slegs my borsel, my haardroër en na die tyd sal ek wel 'n tipe olie in my hare sit as ek dit klaar geblaas het en dit. Verder as dit gebruik ek geen ander produkte en goed op my hare nie. Kyk, ek sê nie Micala spandeer niks tyd aan haar stylering nie. Ek weet net dat sonder die regte styleerprodukte sal selfs gebed nie volume kan gee aan dik hare nie. Baie vroue glo jy kan nooit te ryk of te maar wees nie. So as jy wil hê jou gesig moet skraler lyk, dan het jy opstaan hoogte bo jou kop nodig. Daarvoor masseer jy die sculpting hair gel in die kopvel gedeelte in waar jy opstaan volume soek. Die sculpting hair gel is 'n sterker as 'n konvensionele haar gel en ideaal as jy baie dik hare het. Wanneer die hare amper heeltemal droog is, kan jy 'n ronde borsel inspan om die punte glad uit te blaas. Ek het al verskillende style probeer met my hare, so ek hou daarvan om my hare partykeer aan die onderkant 'n bietjie uit te vliek, maar dit is baie moeilik want so 'n uur of twee met sulke dik hare werk nie altyd nie. Dit kan baie gou grasserig lyk en dit kan baie gou onnet lyk, veral in 'n bob haarstyl. En as jy wil hê jou haarstyl moet aardbewing bestand wees daar langs die netbaalveld, dan het jy 'n bo menslike sterk haarspray nodig. Met die Style Lock haarspray hoef jy net te spuit en lig. Spuit en lig en miskien selfs te spuit en buig. Spuit en buig. En as jy veel later dan die netpaalspan foto's kyk, sal almal kan sien die afrigter het nie 'n voorkomsgroef bly lê nie.